Ons lees die oordeenking vir die 5de Februarie uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Die opskrif by vandag se oordeenking is Koningsseun en skaapwagter. Ons teksvers kom uit 1 Samuel 18 vers 1. Nadat Dawid klaar met Saul gepraat het, het Jonathan baie geheg geraak aan Dawid en hom liefgekry soos homself. 'n Koningsseun en 'n skaapwagter. Wat 'n onwaarskynlike kombinasie. Dawid en Jonathan se vriendskap was onvoorwaardelik. Dit het nie saak gemaak dat Dawid van 'n nederige afkoms was en Jonathan 'n koningsseun nie. Hulle het nie na die uiterlike dinge gekyk en mekaar volgens stand beoordeel nie. Hulle het mekaar se harte raak gesien. In haar boek Mrs. Lincoln and Mrs. Keckley, The Remarkable Story of the Friendship Between a First Lady and a Former Slave, vertel Jennifer Fleischner die inspirerende verhaal van die vriendskap tussen Abraham Lincoln se vrou, Mary Todd Lincoln, en haar kleremaker, Elizabeth Keckley. Mary se ma is dood toe sy nog 'n klein dogtertjie was en sy het haar toevlug en troos tot Sally, die slawevrou wat in hulle gesin se diens gestaan het, geneem. Mary se innige verhouding met Sally het die grondslag gelê vir haar latere vriendskap met Elizabeth Keckley, 'n vrygelate slaaf. By Elizabeth het Mary weer iets van die kleintydse geborgenheid wat sy by Sally ervaar het, teruggevind. Op haar beurt kon Elizabeth by Mary net haarself wees. Sy kon haar vryheid en onafhanklikheid uitleef sonder om minderwaardig of geïnhibeer te voel. Hulle het mekaar onderling gerespekteer en vertrou. Dit was die basis van hulle besondere vriendskap. In Jonathan en Dawid se verhouding sien ons die eienskappe van ware vriendskap: loyaliteit en aanvaarding, onselfsugtigheid en liefde, en 'n deurleefde innige verhouding met ons hemelse Vader. Hierdie vriendskap was 'n vaste baken dwars deur albei se lewens. Here, help my om 'n ware vriend te wees. Amen. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizette se kontakbesonderhede in die inligtingsparagraaf van die kanaal. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizette se ander publikasies wat hier beskikbaar is.